Die skriftleesing vind u in die 24ste Psalm sowel as Psalm 34. Ons gaan hierdie twee psalms met mekaar saam lees. Sommige meen dat dit eintlik een psalm behoort te wees. Ons lees dit so, dan sal u ook sien waarom die meeste meen dat dit eintlik een psalm is want dit vertel dieselfde verhaal. Dit is vir die musiekleier 'n onderwysing van die kinders van Korag. Soos 'n hart wat smag na waterstrome, so smag my siel na u, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? My trane is my spesdag en nag omdat hulle die hele dag vir my sê waar is jou god hieraan wil ek dink en my siel uitstort in my hoe ek gewoond was om voor te trek met die skare hulle gelei het na die huis van god met die stem van jubel en lof 'n feesvierende menigte wat buig jy jou neer o my siel En as jy onrustig in my hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. O my God, my siel buig om neer in my. Daarom dink ek aan u uit die land van die Jordaan en die Hermons en die klein gebergte af. Die vloed roep na die vloed by die gedruis van u waterstrome. Al uibare en u golwe het oor my heen gegaan. Maar die Here sal oordag sy goedertierenheid gebied en in die nag sal sy lied by my wees, 'n gebed tot die God van my huil. Ek wil spreek tot God, my rots, waarom vergeet u my? Waarom gaan ek in die rou deur die vyande se verdrukking? Met 'n doodsteek in my gebeente smaat my teestanders my as hulle die hele dag vir my sê waar is jou God. Wat buig jy jou neer o my siel en wat is jy onrustig in my hoop op God want ek sal hom nog loof die verlossing van my aangesig en my God doen aan my reg o God En verdedig my regsaak teen 'n onbarmhartige volk. Red my van die man van bedrog en onreg. Want U is die God van my toevlug. Waarom verstoot U my dan? Waarom moet ek rondgaan in rou gewaad deur die vyandse verdrukking? Stuur U lig en U waarheid. Laat die my lei. Laat die my bring na U heilige berg in naai woninge dat ek kan ingaan na die altaar van God dat die God van my jubelende blydskap en ek kan loof met die siter o God my God wat buig jy jou neer o my siel en wat is hy onrustig in my hoop op God want ek sal hom nog loof die verlossing van my aangesig en My God. Ons lees net tot daar uit die wonderlike voor uit die wonderlike onfeilbare woord van die Here. En ons gaan dan nou ook weer eens luister na die voorsang van hierdie Psalm.

werf toe binou en hoed vier sien en klaar aanskou en drane stort ek my klagte van die spo

hier oor dag sy guns ge geendwe glande waarte koor die vyand spreek wat my met sy spotiers Maal Heet hij jou druk Laat verwezenlijken as ons na hierdie woorde luister dan word ons diep bewus van 'n gebroken hart eensaam en alleen met 'n smagting in sy siel om God van aangesig tot aangesig ja in u teenwoordigheid te wees En Here ons wat hier is het vanaand hierdieselfde verlange in ons siel dat ons by u kan wees. Ons Here is hier vanaand om ons voor u te veroortmoedig. Die tyd is uitgekoop, die afsprake is gemaak. Ons vra u Here om vanaand teenwoordig te wees en ons te ontmoet. 'n u wonderlike woord deur die werking van u Heilige Gees. Kom praat met ons, kom werk met ons. Dat ons ook op hierdie plek sal wees waar ons ons hoop in u vestig. Dankie dat ons dit mag bid in Jesus se naam. Amen. Vers 7 wat ons gelees het sê o my God My siel buig hom neer in my. Ek praat met u onder hierdie tema: wonde van ander se sonde. In hierdie Psalm is die kinders van Korag aan die woord. Hulle het 'n onderwysing rondom die lewe van Dawid. Hierdie Psalm beskryf die lewe van Dawid. Die omstandighede wat hy beleef het. Hierdie lied wat gesing word deur die kinders van Korag word gesing uit Dawid se siel. In hierdie Psalm kom die woord siel 7 keer na vore. Dit is kompleet asof die kinders van Korag 'n stetoskoop gehou het en teen die bors van Dawid gedruk het en die lied van sy siel gehoor het en as ons hierdie lied hoor dan sien ons die donker note wat gespeel word dit is nie 'n vrolike lied nie maar die swart donker note word gespeel as ons hierdie lied luister dan sien ons hoe neergedruk Dawid se siel is En die kinders van Korag beskryf hierdie omstandighede vers 6 Wat buig jy jou neer o my siel en is jy onrustig in my vers 7 O my God my siel buig om neer in my vers 12 Wat buig jy jou neer o my siel en is jy onrustig in my 43 vers 5 Wat buig jy jou neer o my siel en wat is jy onrustig in my Ons verstaan uit hierdie Psalm dat Dawid se innerlike mens, sy siel in mekaar gekramp is, gebuig is in ootmoed voor God terwyl sy siel 'n wond in sy binneste het in sy siel is daar 'n oop wond seer pyn soos Psalm 38 wat ons vanoggend hanteer het wat sy eie sonde se wonde aan ons gewys het So is Psalm 42 'n beskrywing van ander se sonde en die wond wat ander se sonde veroorsaak het droefheid in sy hart. En ek wil daarom as ons na hierdie Psalm kyk aan u die droefheid en die hartseer van Dawid se lewe wys. As ons sien in die eerste plek Hoe hy sy droefheid in hierdie Psalm beskryf. Hy is 'n man wat lê onder 'n ander man van bedrog en onreg. Dit het vers 1 van hoofstuk 34 aan ons gewys. Daar is 'n man van bedrog en onreg wat hy na God se genade troon bring dat God hom teen hierdie man moet beskerm. Die vraag dan nou is Wie is hier die man van onreg en bedrog? Ons moet na die Ou Testament toe gaan en die verhaal vind in 2 Samuel hoofstuk 13 waar dit alles begin. U sien Dawid het meer as een vrou gehad. Dit was wel eens waar nie, soveel soos sy seun Salomo nie, maar hy het uiteindelik sewe vrouens gehad. En by hierdie sewe vrouens het hy kinders gehad. En Amnon was een van sy kinders. En Amnon het sy halfsuster Tamar liefgehat. Tamar was die was die dogter van Absalom, Dawid se ander seun. En uiteindelik was Amnon se begeerte na Tamar gewees. En nou gaan ek nie die hele verhaal vertel nie, maar so net die hoogtepunte vir u uitlig. Uiteindelik het dit gebeur dat Amnon verkeerde raad gevolg het en hy het Tamar onteer, hy het haar verkrag. En nadat hy dit gedoen het, het hy haar net weg van homself afgestoot en sy was soos 'n verlatene in haar broer Absalom se huis gewees. En Absalom het hierdie hele Hierdie hele verhaal ontrafel en van daardie dag af het daar wraak en haat in Absalom se hart geleef teenoor sy broer Amnon en uiteindelik het dit so gebeur dat Absalom sy broer Amnon dood laat maak het. En dit het veroorsaak dat Absalom gevlug het vir Dawid, sy pa. Maar na 4 jaar roep Dawid vir Absalom terug. Maar Absalom het sy eie planne gehad. Daar by die poorte van die stad as die mense inkom om regspraak by die koning te kry. En u kan ou daarvan lees in 2 Samuel hoofstuk 16 in vers 5. As hulle regspraak wou kry, dan het Absalom gesê Die mense daar by die koninklike paleis het nie tyd vir julle nie. Laat ek aan julle regspraak gee in vers 3. En dan in vers 6 in 2 Samuel hoofstuk 16 leer ons daar dat Absalom daar by die poorte sy volk se hart gesteel het. Hier is iemand wat in ons belang stel. Hier is iemand wat tyd vir ons het. En Absalom het uiteindelik 'n rebellie teen sy eie pa teen Dawid gelei. Dawid het gevlug vir sy eie seun Absalom. Absalom het 'n plan gehad dat alho kom dan as die nuwe koning sou aanstel. En hier sien ons hierdie vergrype na die koningskap. En Absalom, wie se naam beteken ab shalom, wat beteken die vader se vreugde of die vader se vrede? Het geen vrede vir sy vader ingehou nie. Absalom hou 'n rebellie en opstand wil 'n staatsgreep teen sy eie pa uitvoer en dit veroorsaak dat Dawid uitgedryf word hy wil nie in konflik en in oorlog met sy eie seun gaan nie en hy word uit die paleis uit Jeruselem uitgedrywe na 'n dorre land daar is 'n man van bedrog en onreg en dit is sy eie seun maar ons sien verder Daal deel van sy hartseer was nie net sy seun Absalom nie, maar ook 'n onbarmhartige volk. Hoofstuk 43, Psalm 43 vers 1 sê dit ook vir ons ag hoe vinnig is hulle hart in die weggelei om saam met Absalom te gaan, nie, die nuwe, die opkomende koning wat die koningskap vir homself wil hê. Hierdie volk wou 'n koning gehad het en nou vergryp hulle hulle self daaraan. Hulle wil hulle eie konings aanstel. Hulle gee nie om of God hierdie koning self nie. Hulle is in rebellie. Hulle vergryp hulle daaraan. En nou beskryf Daawid die wonde wat sy eie volk wat hy liefgehad het, wat hy regeer het aan hom gedoen het om agter 'n ander een aan te gaan in rebellie teen Dawid. O my vriende, dit is soms die mense wat die naaste aan jou is vir wie jy die beste ingedagte het wat omdraai en jou die seerste maak. vir mense wat jy net goed in gedagte het wat geen argenis aan jou het nie. Dit is soos die eienaar moet voel wanneer die mond wat hy voed hom byt. Dawid beleef hier dat sy eie seun in rebellie teenoor hom gaan met 'n onwarmhartige volk. Hoe seer moes hy op daardie oomblik die gevoel het nie, toe sy eie vlees en bloed teen hom gedraai het om hom van die koningskap af weg te stoot, om hom van die troon af weg te stoot en hierdie onbarmhartige volk is saam met hom. Maar die Psalm sê vir ons in vers 10 en in Psalm 43 vers 2 ook van die vyande se verdrukking. Ons dink hier byvoorbeeld in hierdie hele konteks as u verder sou aanlees van 2 Samuel hoofstuk 16 sal u vind daar word gepraat van die raad van Agitofel. Hierdie vyandigheid, hierdie insluip, hierdie bedrog wat plaasvind, hierdie bose planne wat beraam word, hierdie vyandskap om verdrukking teen Dawid toe te pas. In vers 11 van Psalm 42 praat hy van te standers. Nou as u 2 Samuel 16 vers 3 gaan lees, sal u sien dat sommige selfs uit die huis van Saul gedink het, "Da's hy, nou is dit die kans. Nou is dit die kans dat die huis van Saul weer die koningskap kan kry." Te standers mense wat hom nie in sy posisie soek nie maar hom daar uit wil hê. Maar dan sê die psalm ook vir ons, dink byvoorbeeld aan vers 4, die spotters wat sê waar is jou god? Ons lees byvoorbeeld in 2 Samuel 16 vers 7 en dit het Simei gesê terwyl hy vloek weg, weg jou bloedvergieter en jou deug niet. Soos Dawid nou hier deur die dorre land getrek het tot by die Jordaan. Soos wat hy daar deur beweeg het, het hy my daar op die gebergte van bo af hom gevloek. Waar is jou God nou? Jou deugniet. Waar is die God van jou heil, die God van jou verwagting? Die spotters wat met hom die spot gedryf het, hierdie God wat jy so aanhang, waar is hy nou? Jou bloedvergieter. Dawid deur hierdie reis van hartseer as gevolg van sy seun Absalom, die teestanders, die onbarmhartige volk, die spotters, die vyande kom uiteindelik moeg by die Jordaan aan. 2 Samuel 16 vers 14 en moeg het die koning en al die mense wat by hom was by die Jordaan aangekom en daar asem ges skip Daar was 'n geleentheid wat Dawid gevlug het vir Saul, maar hierdie Psalm praat nie van daardie vlug nie. Hierdie Psalm is baie duidelik, die vlug van Absalom. Toe hy weggevlug het van Absalom af. Ons weet dit van uit vers 7 wat ons gelees het. O my God, my siel buig om neer in my. Daarom dink ek aan u uit die land van die Jordaan en die Hermons van die Kleingebergte aan. Dit pas dan ook saam by 2 Samuel 16 vers 14. En nou moet jy onthou soos Dawid dan uit Jerusalem uit beweeg het. So het al sy manskappe saam met hom beweeg. Die wat by die tempel gewerk het, het saam met hom beweeg, die sangers wat by die tempel was, die kinders van Korag het saam met hom getrek. Dit was een groot gevolg soos wat hulle deur die woestyn beweeg. Ons vind dan in hierdie woorde Dawid se hartseer. Die wonde wat ander aan hom gedoen het, My vriende daar sit mense vernaamd nie noodwendig met wonde van hulle eie sonde nie maar met wonde in hulle siel in hulle diepste binneste oor dit wat ander mense aan hulle gedoen het aan wat 'n familielid aan jou gedoen het 'n man 'n vrou 'n kind 'n seun 'n dogter En dit sit in jou hart vas. Dit het 'n wond in jou binneste veroorsaak dat jy saam met Dawid sal sê: "O my God, my siel buig om neer in my." Dat jy vir jouself sal sê: "Waarom buig jy jou neer, o my siel? En waarom is jy onrustig in my? Want die pyn van die wonde in jou binneste is te swaar om te dra." Wat van die onbarmhartige volk, mense wat oor jou lewe kom daar by die werk. Daar is iemand vir wie jy net goed bedoel. Maar hulle draai om en byt jou en trap op jou en verneder jou en kyk hoe hulle jou seer kan maak, hoe hulle jou kan verpletter. Terwyl jou hart net goed is vir hulle. En jy loop met hierdie wond in jou binneste oor ander se sonde. Wat van die teëstanders wat op elke manier kyk hoe hulle vir jou 'n stryk kan stel, mense wat hulle mes in het vir jou, wat nie sal omgee om jou in die rug te steek nie, om jou seer te maak, om bo op jou te trap. Mense kan wreed wees met mekaar. En daar is niemand van ons wat nie vroeër of later beleef hoe mense mekaar seermaak nie dat hulle hulle tonges soos die my van die hoogte af gebruik om jou te slaam soos sweepsla wat jou rug oop kloof iemand het iets vir jou gesê en jy loop met hierdie wond in jou binneste as gevolg van dit wat hulle dalk in onverskilligheid gesê het en jou siel buig om neer in jou As jy dink aan die verdriet wat jou toegedeel is. Maar ons sien dan in die volgende plek Dawid se heimwee. Dit is dan nou bykans 4 jaar meer as 4 jaar nou wat Dawid met hierdie familie stryd in sy hart loop. Ja, hy beweeg dalk nou deur 'n dorre land, deur 'n woestyn. Maar dit is in geen vergelyking met die dorheid wat hy in sy siel beleef nie. Die droogte, die krake in sy siel, die dors wat hy in sy binneste beleef. Daar is 'n dors in sy siel, vers 2, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel. Na u u hoot. Daar by die Jordaan, ons het gelees in vers 7de dat hulle by die klein gebergte gekom het. Miskien is dit so dat hulle nog steeds in aanbidding was teenoor God, alhoewel hulle nie by die tempel was nie. Die kinders van Korag was daar rondom Dawid. En miskien oor die berge het hulle gesien dat daar loop 'n woestynbok, 'n hert. En terwyl hulle na daardie hert kyk, wat so op die rotse en die kraanse klouter oppat na 'n polietjie water. Beleef Dawid dat soos daardie hert in dorre streke skree in dors na die waterbeeke. Besef hy dat dit is ook hoe sy siel in sy binneste dors na God. Met hierdie verlange in sy hart Hierdie desperaatheid dat hy ook oor kraanse en heuwels sal klouter as hy net by God kan uitkom. Hy sal ook so daardie hert onmoontlike terreine deurgaan solank hy by God kan uitkom aan sy siel dors na God. Kyk wat sê vers 3. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? Hy sien hy het nie so seer na water gesoek soos 'n hert nie, maar hy het na lewende water gesoek. Hy het hierdie verlange, hierdie dring in sy siel gehad. Hy was diep bedroef in sy siel en hy het na die lewende water, hy het na God verlang. Hierdie dors in sy siel was 'n verlange na God se teenwoordigheid. Wanneer hy dan vir ons hier sê in vers 3 deur die kinders van Korag, wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? Dan verwys hy nou natuurlik. Hy is uit Jerusalem gedryf. Die toegang tot die tempel is hom ontseë. Hy het nie toegang tot die tempel waar hy God ontmoet het nie. En ons terme sal ons dan sê van Dawid was 'n kerkganger. Hy was iemand wat die geleentheid gesoek het om in God se teenwoordigheid te wees en hulle konteks nou natuurlik die tempel waarin hy opgegaan het daar saam met die samesyn van die heiliges daar het hulle gesing daar het hulle psalms gesing tot eer van God hulle het die teenwoordigheid van God opgesing, opgesoek en die sangers van die tempel die kinders van Korag het hierdie stetoskoop teen Dawid se siel en hulle hoor ook hierdie verlange en hulle skryf in Psalm 84 die kinders van Korag vers 2 Hoe lieflik is u woninge o Heer van die leërskare. My siel verlang, ja, smag na die voorhoeve van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. En dan in vers 11. Hierdie verlange, hierdie dors om by God te wees, want 'n dag in u in u voorhoeve is beter as 1000 Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God as om te woon in die tente van goddeloosheid. Dit praat van die verlange na God se teenwoordigheid. Dawid het hierdie dors in sy siel. Daarom in Psalm 122 vers 1, 'n bedevaartslied van Dawid, skryf hy self: Ek was bly. Ek was bly toe hulle vir my gesê het laat ons na die huis van die Here gaan dit gaan nie oor die gebou nie maar dit gaan om God te ontmoet hoe weet ons dat dit is wat psalm 42 ons leer dat dit die dors van sy siel is want hy sê dit vir ons in vers 5 hieraan wil ek dink sê vers 5 en my siel uitstort in my Hoe ek gewoond was om voor te trek met die skare hulle gelei het na die huis van God met die stem van jubel en lofsang en lof, lof 'n feesvierende menigte. En nou is die geleentheid om ons sê Hy is nie beskore om op te gaan vrylik op te gaan na die tempel nie. Nou sit hy in die dorre land daar by die Jordaan en die Hermons en hy dink, hy verlang na God, wat die verlange van sy siel is. Drie keer in hierdie gedeelte word dit dan so vir ons uitgebeeld dat hy hierdie verlange het na God. Wat buig jy jou neer o my siel en is jy onrustig in my hoop op God want ek sal hom nog loof die verlossing van sy aangesig My vriende dit is sodat ons verbykans 2 jaar iets beleef het seërsekerlik wat Dawid beleef het toe die kerk deure die plek van aanbidding toe was Maar in die Nuwe Testament is daar 'n waarborg 'n nuwe testamentiese waarborg dat God met ons is. Dat ons is nie net kerk as ons hier bymekaar is nie, maar ons kan hom aanbid en gees in in waarheid om hierdie verlange in ons siel te hê of ons in die kerk of in Afrika onder 'n boom is waar ook al ons onsself mag bevind om hierdie sielsverlange na die teenwoordigheid van God te hê want hy bring die verskil ja ons ontmoet hom hier op 'n baie besondere unieke manier is hy ook hier teenwoordig maar dat ons elke oomblik van elke dag hierdie smagting in ons siel sal hê na God. U sien die wonde wat ander aan hom gedoen het, het hom nie laat reageer in haat en in wraak teenoor hulle nie. Maar dit het sy verlange na God al hoe groter gemaak. Maak nie saak wat se vuurige pyle op u afgeskiet word nie. Dit behoort u nie in wraak teenoor ander mense uit te dryf nie, maar meer soek in na God se teenwoordigheid. Om God te soek in gebed, om God te soek in die bladsye van die Bybel, om God op te soek om sy teenwoordigheid in jou lewe te kry. Het jy al ooit so dors geword dat jy voel jy sal sterf as jy nie nou 'n glas water drink nie? Dawid het so dors na God gehad. Sy en wie na God dat as hy uitgevoel as hy nie God ontmoet nie sal hy sterf om in sy teenwoordigheid te wees. Ja Dawid het geweet met sy God spring hy oor 'n muur. Dawid het geweet met sy God kan hy 'n bende storm loop maar in hierdie Psalm word iets aan ons beskrywe wat Dawid uit die diepte van sy siel die hartseer in sy binneste oorgêe dat dit vir hom voel asof dis nou net een te veel sy eie seun sy eie volk dis een te veel Hy sê in vers 8 die vloed roep na die vloed. By die gedruis van u waterstrome al u barre en u golwe het oor my heen gegaan. Hy sê hy kan nie kop bo water hou nie. Hy sê dit voel of hy verdrink. Hy is in 'n dorre land, dis droog. Maar in daardie dorre land voel dit asof hy verdrink en hy verdrink in sy eie trane die hartseer van sy siel vers 4 my trane is my spies dag en nag die droefheid die hartseer en dan die heimwee van sy siel om God te ontmoet die laaste wat ek vir u wil noem Is jys dan die hoop wat Dawid gehad het in die lig van hierdie hartseer? Van hierdie heimwee het hy 'n hoop op God gehad. Vers 6. Nadat hy dan hierdie beskrywing van sy siel gee, die bedrukting, die bedruktheid wat hy beleef, die teneer gedruktheid, sê hy in vers 6: Hoop op God want ek sal hom nog loof die verlossing van sy aangesig vers 12 hoop op God want ek sal hom nog loof die verlossing van my aangesig en my God en dan Psalm 43 vers 5 hoop op God want ek sal hom nog loof die verlossing van my aangesig en my God u sien hy het gehoop op God se verlossing dat God sy regsaak vir hom sal stry. Ons het dit ook hier gelees in die 43ste Psalm in vers 1. Doen aan my reg o God en verdedig my regsaak teen die onbarmhartige volk en red my van die man van bedrog en onreg. Hy het gehoop dat God hierdie saak vir hom sal stry. Hy het hierdie hoop in God se verlossing gehad dat hy nie nodig het om reg in eie hande te neem nie. God is die regverdige regter selfs toe sy my omgevloek het. Het Dawid gesê as God vir hom gesê het om my te vloek, laat hom my vloek. Hy het onder geen omstandighede reg in sy eie hande geneem nie, maar op God se verlossing hoop. Kyk wat sê 2 Samuel 16 vers 12. Miskien sal die Here my elende aansien en sal die Here my goed vergelde vir die vloek wat my vandag tref. Dit is 'n antwoord op Simei toe hy daar deur die dorre land getrek het, hy hoop op God se verlossing. Hy hoop op God se goeie dertienheid. Vers 9. Maar die Here sal oordag sy goedertierenheid gebiet en in die nag sal sy lied by my wees 'n gebed tot God tot die God van my heil hy het homself verlaat op God se goedertierenheid Hy het geweet daarom het hy later in die psalms geskryf dat die goedertierenheid van God is van geslag tot geslag die goedertierenheid van God is tot aan alle ewigheid. Hy het geweet as jy homself op God verlaat, maak nie saak hoe ongenaakbaar mense kan wees nie, by God is goedertierenheid te vind. Daarom dat hy hierdie wond in sy siel wat deur ander veroorsaak is na God toe geneem. Want hy het geweet by God is daar barmhartigheid, is daar genade, ja, is daar goedertierenheid wat opborrel soos 'n fontein waarby hy kan drink en versadig word in die goedertierenheid van God. Maar hy hoop op die lig en die waarheid van God, vers 3 van Psalm 43. Stuur u lig en u waarheid Laat die my lei, laat die my bring na u heilige berg en na u woninge. Hy sê hy't hierdie dors om in God se teenwoordigheid te wees. Hy't hierdie dors om weer terug te wees in Jerusalem om daar te wees waar die tempel is dat hy weer saam met die kore kan sing dat hy weer die volk daarheen kan lei maar hy sal nie sy eie planne maak om daar uit te kom nie laat die lig van God my lei laat u waarheid my lei laat die my bring na u heilige berg en na u woninge die heilige berg praat natuurlik van die berg van die Here Waar hy sy teenwoordigheid laat wys, hy dit praat weer eens van die teenwoordigheid, die woninge van God in die tempel waar hy gesê het hy sy hy sy naam salat woon. Hy hoop op die leiding, op die lig, op die waarheid van God. Want daar kan baie raadgewers wees wat vir hom sê, man, kom ons trap Absalom in die grond in. Kom ons vernietig, kom ons verpletter sy rebellie. Maar Dawid hoop op die lig van God op die waarheid van God dat dit ons sal lei dat hy in die waarheid gelei sal word wanneer mense jou seermaak wanneer jy wonde beleef dan is dit goed om vir 'n oomblik jou ore toe te stop vir alles wat mense vir jou sê wat jy moet doen en wat jy nie moet doen nie jy moet die prokreer gaan sien jy moet die advokaat gaan sien jy moet hierdie een gaan sien jy moet daai een gaan sien druk vir 'n oomblik jou ore toe en vra die Here wat hy wil in elke situasie hoop op God hoop op God want in hom is lewe en is uitkoms my vriende ek wil afsluit Hier net vir u te sê, daar was op 'n stadium 'n dorpie, Vlakstaaf lees ek van, wat oorstroom sou word, 'n baie klein geringe dorpie wat oorstroom sou word toe hulle 'n nuwe groot dam gebou het. En die oomblik toe die nuus die dorpiese inwoners bereik het, niemand ooit weer gras gesny nie. Niemand het ooit weer herstelwerk gedoen nie. Niemand het 'n kwas opgeneem en geverf nie want die hoop van 'n toekoms is hulle onteneem. Die hoop dat ons gaan voortgaan in hierdie dorpie is hulle weggeneem. Die hoop is van hulle gestroop en is van hulle geroof. Hier gaan dan 'n groot dam gebou word. Dit gaan oorstroom word. My vriend, as jy jou hoop in God verloor het, dan het jy alles verloor. Maar maak nie saak in watter so omstandighede u vanaand is nie. Maak nie saak hoe donker wolke aan dreun na jou rigting toe nie. Watter uitdagings voor jou lê nie. Watter teestanders, watter vyande daar mag wees nie. Watter hartseer en droefheid in jou siel mag wees nie. Hoop op God. Want in Hom het ons hierdie blydskap In hom het ons hierdie vreugde. Hy bring vir ons hierdie hoop. Want die gedagtes wat hy vir ons het, is die van vrede en nie van onheil nie om vir ons 'n hoopvolle toekoms te gee. Hoop op God. Die wonde van ander se sonde breek jou hart, maar hoop op God in hom sal jy jouself weer verlustig. Amen. Hemelse Vader, ek bid vir iemand wat vanaand dalk soos Dawid voel wie se siel in hom buig wat die donker toekoms inkyk en vrees. O Here, dat u u hoop in hulle hart sal herstel die hoop van u verlossing van u goeder tierenheid dat daardie hoop tog weer herstel sal word dat u uitkomste bied ons bid dit in Jesus se naam amen